Hallo maatjies, baie welkom by ons sabbatskoolprogram. Vandag gaan ons storie oor beste vriende. Beste vriende. En ons bybeltekstvers kom uit 1 Samuel 18 vers 3 wat sê, Jonathan het David lief gehad soos homself. 1 Samuel 18 vers 3. Die boodskap is dat ware vriende is lief vir mekaar. Koning Saul het David laat kom. Kom voor in die paleis, het die koning gesê. Ek wil hê jy moet vir my werk. Daarom verhuis David na die pragtige paleis van die koning. David het spoedig met koning Saul se oudste seun, Jonathan, kennis gemaak. David en Jonathan het van mekaar gehou en die beste vriende geword. Die volk van Israel het ook lief geword vir David. En dit het koning Saul laat dink dat die volk dalk vir David meer lief gehad het as wat hulle hom lief gehad het. Koning Saul het so kwaad geword dat hy David probeer seermaak het. Jou pa probeer my seermaak, het David vir sy vriend Jonathan gesê. Dit kan nie waar wees nie, roep Jonathan uit. Maar dit is, het David aangedring. Binnekort gaan daar 'n fees wees en die koning sal van my verwag om daar te wees. Ek sal na my broers gaan kuier. 2 dae na die fees sal ek terugkom en in die veld wegkruip. As jou pa sien dat ek nie by die fees is nie, moet jy hom vertel dat ek by my gesin gaan kuier het. As hy baie ontsteld raak, sal jy weet dat hy my probeer seermaak. Goed, antwoord Jonathan. Kruip weg by die klipstapel in die veld. As my pa u regtig probeer seermaak, sal ek vir jou sê. Hier is my plan, volg Jonathan. Ek sal pyle na die klipstapel toe skiet. Dan sal ek my dienskneg stuur om die pyle te gaan haal. As ek vir die seun sê, gaan verder, die pyle lê voor jou, dan sal jy weet dat my pa jou regtig wil seermaak en jy moet weghardloop om veilig te wees. Toe koning Saul die dag van die fees gaan sit, sien hy dat David se stoel leeg is, maar hy het niks gesê nie. Die volgende dag, teen middagete, sien die koning dat die stoel van David nog steeds leeg staan. Hy raak vies. Hy dra na Jonathan. Waar is David? Vra hy. O, David kuier bietjie by sy familie, antwoord Jonathan. Koning Saul se gesig het rooi geword van woede. Dink jy nie ek weet dat jy David wil beskerm nie? Solank hy lewe sal jy nooit koning word nie, skree hy. Gaan haal vir David, ek wil hom vernietig. Jonathan het toe geweet dat sy papa regtig vir David wou seermaak. Die volgende oggend is Jonathan veld toe. Hy haal 'n pyl uit, rig dit na by die klipstapel en skiet dit. Jonathan se dienskneg het gehardloop om die pijl te gaan haal. Hardloop verder, roep Jonathan hard. Die pijl lê voor jou. Toe die seun terugkom, stuur Jonathan hom terug stad toe. Toe groet hy vir David. Ons kan mekaar dalk 'n lang ruk nie meer sien nie, het Jonathan gesê. Maar ons sal nog steeds vriende wees, het hy beloof. Ja, ons sal vir altyd beste vriende wees, het David gesê. En hulle was.